As ek vanmôre jou 'n kans moet gee en jou vorentoe roep en jou vra, kom sê gou vir ons, wat wil jy hê vir Kersfees? Dink gou. Wie van julle het al gedink wat jy graag wil hê vir Kersfees? As jy kom, steek jou hand op. Wie het al gedink daaraan? Regtig, jy moet begin dink hoor. Dis Kersfees, dit gaan kom en gaan, dan soos al by Paasfees. Dink gou, wat wil jy hê vir Kersfees? Dit help ook nie, jy dink dit nie, maar dit sê, nê? Skimp, gee vir jou man. Jesus, ek het gewonder oor dit en onthou, niemand kan gedagtes lees nie, nê? Wat sal jy wil hê vir Kersfees? En dis nog 'n vraag wat ons vra en vir my kinders en vir altyd, toe sê ek van, wat kry ek? So by the way, by ons huis is die Kersboom opgeslaan. Ek sien daar's 'n paar geskenkies en ek sê vir nie een van daai goed is myne nie, ek kan dit soms sien, maar dit is te klein. Sê vir almal se geskenkies lê onder die boom behalwe myne. Het julle al Chris, weet julle wat julle kry vir Kersfees? Nog nie. Ag regtig, julle moet al nee, regtig julle, as julle hier ry gaan shop. Gaan koop net iets vir Kersfees. Dis nogal belangrik om daai vraag te vra, wat wil jy vir Kersfees? Want jy wil nou nie gaan geld mors en iets koop wat die ander persoon nou nie wil like nie. Of koop vir die ander persoon wat jy wil hê. Dan gaan hulle dit nie gebruik nie, dan vat jy dit. Dis win-win. Wat wil jy? Wil jy geld hê? Soek jy 'n horlosie? Ek weet julle wat Samsung selfoon het, jy sal altyd 'n iPhone wil hê vir Kersfees. Ek besef dit. Wil jy 'n kar hê? En julle jong mense, soek jy 'n PlayStation 5? Okay. Ek het 'n paar goeie geskryf. En ek weet, hier's baie ouens hier vanmôre wat se droom is om 'n Lion supporter hemp te kry vir Kersfees. Ek weet dit, ja. Dis al die blou wat so. Want hulle is nou weer op 'n losing streak, sien ek. Okay, maar in 'n geval. Dis nogal interessant hier in Kerstyd wanneer ons nou vir mekaar geskenke gee en in die gewoonlik die 26ste Desember en wanneer jy met vakansie is, dan kan jy sommer sien wat het almal gekry vir Kersfees. Veral die kinders, want hulle jol heeltyd met dit. Hulle gaan net aan met dit, maar weet jy wat, oor 2 maande is dit oud. Oor 2 maande is die geld wat jy gekry het vir jou vir Kersfees is ook al lankal klaar. Die klere wat jy gedra het is oud. Of daar's iets beter op die mark. Ek sê nie daardeur moenie Kersgeskenke koop nie, moenie 'n fout maak nie. Kersfees is lekker om geskenke te kry. Selfs vanoggend hier, as jy nou moet vanoggend kan kom kies, wat se een sal jy nou kies hiervoor? As jy nou 'n keuse het, ek soek daai een of daai een, maar moet nooit laat die papier jou flous nie, hoor. Dit gaan altyd oor dit wat binne is, maar as jy kan kies, en val kinders, ons het altyd dan tel jy op, of voel jy die swaarste een, ek hoop dis myne. Of die grootste een, dit is gewoonlik hoe ons oor Kersfees voel. Daar's 'n liedjie wat hulle sê en ek stem saam met dit. It's the most wonderful time of the year. Dis net so lekker tyd van die jaar hierdie. Almal is net, dis Kersfees, dis 'n feestyd, dis 'n tyd van blydskap. Maar wat belangrik is in hierdie feestyd en in hierdie Kersfees tyd, is dit miskien 'n goeie vraag om te vra, wat sal jy sê of wat dink jy is dit wat God wil hê jy moet hê vir Kersfees? Ek weet wat ek wil hê, maar wat wil God hê moet ek kry vir Kersfees? Wat wil die Here hê moet jy kry vir Kersfees hierdie jaar? Dis 'n belangrike vraag om te vra. Die dag toe God besluit het om sy seun vir ons as mens te stuur, het hy 'n besluit geneem, ek stuur my seun, hy gaan gebore word in 'n krib, nederig, hy gaan groot word, ek stuur hom aarde toe met die uitsluitlike doel. Ek wil mense leer en ek wil vir mense wys wie is ek as God. God is in die hemel, hy stuur sy seun aarde toe en hy sê vir sy seun, gaan wys vir die wêreld, gaan wys vir die mensdom wie is ek. Moenie net vir hulle vertel of laat hulle dit lees in 'n boek nie, gaan wys dit, dat hulle dit kan voel, dat hulle dit kan beleef, dat hulle my kan ervaar wie is ek as God. Want God het baie keer hierdie skewe prentjie van hy's kwaai, hy's ver, hy's eenkant, hy's nie betrokke nie. En God sê vir sy seun, nee, gaan wys, gaan sê vir die mense wie is ek regtig. Ek is 'n God van liefde. Ek is 'n God van hoop. Ek is 'n God van vrede. Ek is 'n God van naby. En dan lees ons 'n baie interessante gedeelte in Titus 3. Waar die skrywer hier kom en hy wil iets verduidelik en hoor hierdie woorde waarmee hy speel hierso.
En hoor die storie van Kersfees in hierdie volgende paar verse. Ek wil dit vir julle lees, volg saam met my op die bord. Vroeër het ons ook in dwaasheid geleef. Ons het ons glad nie aan God gesteer nie. Ons was op die verkeerde pad. Die sonde was ons baas. Ons kon eenvoudig nie genoeg daarvan kry nie. Die een afstootlike sonde na die ander was ons kos. Haat en geweld was ons meester. Ons het ander mense niks gegee nie, maar toe gebeur daar 'n wonderwerk. God ons verlosser het vir ons kom wys hoe lief hy ons het. Sy goedheid was nie lippetaal nie. Nee, hy het ons verlos. Hy het dit nie gedoen omdat ons so goed geleef het sodat hy ons moes verlos nie. Nee. Hy het dit gedoen omdat hy ons baie jammer gekry het. God het ons heeltemal nuut gemaak. Toe is al ons sondes afgewas. God het ons ook deur die Heilige Gees nuwe lewe aan ons gegee. God het ook nie net 'n klein stukkie van die Heilige Gees aan ons gegee nie. Nee. Deur die toedoen van Jesus Christus, ons verlosser, het hy die Heilige Gees in sy volheid oor ons uitgegiet. Omdat hy so goed vir ons is, het hy al ons sonde afgeskryf. Dit tel nie meer teen ons nie. Ons is nou God se erfgename. Ons erfporsie is die ewige lewe en ons is volspoed onderweg daarheen. Wow. Wow. Dis amazing. Dis die storie van Kersfees. Dis hoekom Jesus gekom het om ons los te maak, vry te maak, vir die Heilige Gees vir ons te bring. Dit was die beginpunt van God se hele plan met ons as mens, toe hy Jesus aarde toe gestuur het. Dis die boodskap van Kersfees. Dis die goeie nuus van Kersfees. Dis God se wil, dis God se hart vir ons as mens, sodat ons moet los wees van daai ou lewe en ou dinge, en laat hy ons nuwe mense maak, en nou is ons volspoed op pad hemel toe. En die tyd wat ons hier het ons nog iets om te doen. En dis waarvan Kersfees praat. Kersfees praat van hierdie liefde en vrede en van blydskap wat Jesus vir ons kom bring het. En dis die geskenk van God se kant af vir elkeen van ons as mens. Ons het Kersfees nodig. Ons kan nie sonder Kersfees nie. In 1665 in Engeland het daar 'n man eendag onder 'n appelboom gesit. En die volgende oomblik val die appel uit die boom uit. En daar tel Isaac Newton die appel op. En deur een vraag te vra, daai dag, verander hy die wêreld. En hy vra, hoekom val appels? 'n eenvoudige vraag, een vraag. Hoekom val appels? Daar was klomp antwoorde, maar die antwoord wat toe uitgekom het, was die wet van die gravitasie. Van die appel het nie losgekom en het daar rondgehang en rondgedryf en opgegaan nie, uitgeval. Dis die wet van gravitasie. En as gevolg van die ontdekking van daai wet, in 1665 deur Isaac Newton, is daar tientalle verskillende beroepsrigtings daarna ontwikkel, as gevolg van een eenvoudige vraag, wat Isaac Newton daai dag gevra het. So deur net een vraag te vra, kan baie goed verander. Deur een vraag te vra, het hy die rigting van klomp mense se lewens in die toekoms verander. Ons vra mekaar gereeld, wat wil jy hê vir Kersfees? Wat 'n goeie vraag is om te vra. Maar nou is 'n vraag wat ek wil hê jy moet miskien vanmôre vra. Net een vraag, miskien kan dit iets verander in jou hart, in jou lewe vandag. Ek wonder, wat wil God hê vir Kersfees? Ons vra dit vir mekaar, vra vir jou kinders, wat wil jy vir Kersfees? Wat wil jy vir Kersfees? Kom ons vra vanoggend die vraag, wat wil God hê? Wat dink jy, as ons God vanmôre kan vra, wat staan op sy lysie? Wat wil hy hê vir Kersfees? Ons weet, God is groot, sterk, almagtig, hy is in beheer van alles, hy kan alles doen. Maar God is nie net dit nie. Daar's 'n ander kant van God ook. Hy's ook 'n God van omgee, van liefde. Want as dit nie so was nie, was God hierdie koue,
kliniese eenkant God wat hard was, maar hy het 'n hart wat omgee, wat lief is vir ons as mens. Maar wat sal dit kan wees? Wat kan ons gee vir God vir Kersfees? Want wat gee jy vir iemand wat alles gemaak het? Wat gee jy vir 'n God wat in elk geval alles van hom afkom? Wat gee jy vir hom? Dit is 'n belangrike vraag om te vra. Wat sal 'n glimlag op sy gesig sit? Miskien is dit nie so 'n moeilike vraag nie. Maar as jy dit kan antwoord, wat dink jy sal God wil hê vir Kersfees? Dink ons moet begin by Jesus om die antwoord uit te kry. Wat het Jesus vir ons gebring? Toe hy aarde toe gekom het, toe hy gebore is en toe op aarde geleef het, wat het hy gebring? Jesus het liefde gebring. Jesus het genade kom wys. Jesus het harte verander. Jesus het tweede kanse gegee. Hy het mense wat ver was, naby gebring. Hy het die mense wat almal op neergekyk het, opgelig. Hy het mense wat ander mense op neergesien het en eenkant toe geskuif het en gesê, julle is nie welkom nie, julle hoort nie. Hy het gesê, ek bring in vir julle te sê, julle hoort, julle is belangrik vir my. Dis wat Jesus gebring het, dis wat Jesus kom doen het. Gewoonlik, so wat ons die Bybel lees, verstaan ons elke keer, wanneer Jesus iets bring, is dit eintlik iets wat hy wil hê. Ek lees vir jou in Johannes 20, kom Jesus op 'n stadium en hy sê die volgende. Hy sê, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle. Ek het gekom om lewe te bring. Ek het gekom om liefde te gee. Ek het gekom om vrede in harte te bring. Nou net soos my pa my hiernatoe gestuur het, nou stuur ek julle op dieselfde manier. So wat sê hy? Nou is dit julle beurt, nou is dit ons beurt as sy kinders, om juist dit vir mense te gee. Om daai liefde en daai omgee en daai genade te bring vir mense wat dit nodig het. Reg deur die Nuwe Testament. As jy Paulus se briewe gaan lees in die Nuwe Testament, die ou wat omtrent 2/3 van die Nuwe Testament geskryf het, lees ons klomp kere waar Paulus kom goeie skryf, dan sê hy, wees liefdevol, wees nederig, wees nice, wees vol deernis, be kind, gee om vir mense. Dit is die storie deur die hele Nuwe Testament na Jesus. Want dis wie God is, 'n God van liefde. Ons moet dit wees. En ek dink dis wat die Here ons weer roep, om terug te kom by die hart van Kersfees. Kersfees is hierdie goeie nuus. Wat is goeie nuus vir iemand wat hartseer is? Daar's troos. Wat is goeie nuus vir iemand wat nie liefde kry nie? Liefde. Wat is goeie nuus vir iemand wat eenkant toe gestoot word? Aanvaarding. Nou dis die hart van Kersfees. En dit is die boodskap wat ek en jy, wat die Here van ons vra om te deel met mense. Is om geduldig te wees, om hartlik te wees, om te gee vir mense. Ons het Kersfees nodig. Hierdie wêreld het die storie van Kersfees so nodig. Wat wil God hê vir Kersfees? Kom ek lees vir jou 1 Timoteus 2 vers 3 gee die antwoord. Leef soos God wil hê, julle moet leef. Dis sy hart. Here, wat wil U hê? Leef net soos wat ek wil hê julle moet leef. Dit gaan God se hart laat hop. Dit gaan God se hart bly maak. Wanneer ons met daardie selfde gesindheid leef as wat Jesus geleef het. Kom ons gee aan God die beste geskenk hierdie Kersfees wat ons kan gee. Kom ons gee hom vir mense, want wanneer ons hom en sy liefde vir mense gee, outomaties gaan dit terug na hom toe. En dis wat God bly maak. Dis wat God se hart bly maak. Ek wil jou vanoggend vra. Hoe voel jy hier so op die einde van 2025? Ek weet Sandra het nou net so vinnig gevra wie voel moeg, maar antwoord jouself gou-gou. Hoe voel jy vandag na hierdie jaar? Voel jy effe moeg? Voel dit of hierdie jaar so bietjie aan jou gevat het, of so bietjie baie aan jou gevat het? Daar het soveel goed gebeur. Party van julle voel, nee, maar dit was 'n heel cool jaar, ek sal nog 3 maande kan gaan. Ek is bly.
Maar as van julle wat voel, kan hy nou net klaar kry. Kan ons net met 2026 begin. Daar's van julle wat so voel. Daar's van julle wat hierso is wat deur rowwe dinge gegaan het wat ons van weet. Wat nie altyd lekker was hierdie jaar nie. Maar weet jy wat, dis nie net ek en jy wat so voel nie. Daar's mense om ons wat ook so voel. Nou wil ek miskien sê, en ek praat met myself heel eerstens, kom ons hê so 'n bietjie meer genade met die mense rondom ons op hierdie oomblik en hierdie tyd van die jaar. Almal voel maar geïrriteerd hierdie tyd van die jaar. Almal is nou lus vir vakansie, maar nie almal gaan met vakansie nie. As jy met vakansie gaan, dank die Here daarvoor. Maar 10 jou wat voor jou, wat agter jou sit, wens hulle kan gaan, maar hulle gaan nie so. Hulle bly geïrriteerd tot Maart maand volgende jaar. So kom ons hê net so 'n bietjie met mekaar geduld. Kom ons bietjie meer geduldig op die pad, in die rye. En ek wil julle nou voorberei, dit gaan besigger raak by Checkers. Kies jou tyd reg, okay? Just a thought. Kom ons wys sy hart vir mense. Daar was 'n vrou met die naam van Christina Rossetti, wat 'n gedig geskryf het, na aanleiding van die vraag, wat wil God hê vir Kersfees? En hoor hierdie gedeelte wat sy geskryf het in daai gedig. What can I give him, poor as I am? If I were a shepherd, I would bring him a lamb. If I were a wise man, I would do my part. Yet what I can, I give him, give my heart. Wat ek en jy vandag het, is ons hart. Dis wat ons kan gee. Ons kan ons hart vir hom gee. Ons kan dit wat hier binne aangaan, vir hom gee. Want as die Here jou en my hart het, dan is dit presies wat hy wil hê. Dis wat God wil hê vir Kersfees, is jou en my hart. Hoor wat sê Spreuke 23 vers 26. Die Here sê daar, hy sê, gee my jou hart. Hy staan vanmôre voor elkeen van ons, en hy vra vir jou, gee my jou hart. Gee my jou hart. Asseblief gee my jou hart. Mag dit onder God se kersboom vandag gevind word. As die Here so deur die Kersgeskenke kyk en hy kry 'n geskenk en hy vat hom en hy dink, wat het ek gekry vir Kersfees? Dan gaan God hom neersit en ek weet nie hoe maak julle geskenke oop nie, maar ek is nie een van daai wat as dit dis wat God wil hê. En dan sit ons dit vandag onder sy kersboom en sê, Here, dit wat ek het, dit gee ek. Ek gee u my hart. Want dis waarvoor hy sy lewe gegee het. En ek dink dis vandag op God se Kersfeeslysie. Ek soek jou hart. Wil jy nie vandag daai besluit neem, opnuut weer en sê, Here, ek gaan my hart onder die kersboom kom sit. Maar miskien sit jy vandag en sê, jy ken nie my hart nie. Johan, jy weet nie hoe lyk hierdie hart van my nie. Hierdie hart van my is maar donker. Jy weet nie hoe ek droog gemaak al hierdie jaar nie. My hart is donker. Miskien voel jou hart vanmôre stikkend. Miskien is jou hart vanmôre seer. Miskien is daar letsels op jou hart. Miskien voel jou hart klein vandag. Maar vanmôre vir jou sê, dit maak nie saak vanmôre hoe jou hart lyk nie. Die Here wil jou hart vandag op sy kersboom sit en hom versier met jou en my hart. Maak nie saak hoe hy lyk nie. Maak nie saak hoe seer hy is nie, maak nie saak hoe donker hy is nie, maak nie saak hoe beskadig hy is nie. Die Here soek versierings vir sy boom. Hy soek altyd ons hart. Hoor wat sê Psalm 147 vers 3. Die een wie se hart seer is, maak hy weer gesond. Is dit nie mooi nie? Miskien voel jou hart vandag seer. En daai woord gesond in Hebreëus beteken hy maak jou hart weer heel. En dit beteken hy maak dit reg, en die regte betekenis hy omvou hom.
Hy doen dit. Maak nie saak hoe donker hy is nie, dit maak nie saak hoe seer hy is nie, dis wat die Here doen, as en wanneer ons hart vir hom gee. Wil jy nie vandag jou hart na hom toe bring nie? Maak nie saak hoe hy lyk nie. En dan wanneer jy jou hart vanmôre bring, dan kom lê jy dit aan sy voete en sê, Here, hier is my hart. Here, ek gee my hart vir U. Miskien is jou hart heel oké, dis alright. Hy vat enige hart. 'n Hart wat reg is, mooi is, stikkend is, swart is, hy geen hom nie. Hy is God, hy weet wat om te doen met dit. En dan het hy 'n manier om dit te vat en om te draai en so iets mooi daarmee te maak.